Gebed is terapie. Filippense 4 vers 6 en 7 sê: Moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. Die waarde van beraad is eerstens net die geleentheid om vrylik uit te praat. Jy kan immers nie jou gekwelde gedagtes en opgekropte gevoelens sommer oral deel nie. By 'n begrypende persoon in 'n veilige ruimte kan jy egter ontslaa raak van alles wat pla. Kan jy uitpraat, emosioneel wees, jou situasie beredeneer en nuwe rigting kry. Soms is daardie persoon jou vriend of vriendin of jou haarkapper. Praat is ons natuurlike terapie as die innerlike druk opbou. Is dit nie presies wat in gebed gebeur nie? Is daar 'n meer begrypende luisteraar as die Here? 'n Meer veilige ruimte as jou binnekamer? Kan jy nie by hom kla of juig of huil of redeneer nie? Kan jy nie daar jou kwessies uitmaak en vrede vind nie? Jy kan. Gebed is die eerste en beste terapie wat daar is. Kom ons bid saam. Geduldige en genadige Heilige Gees, U is die trooster. Troos my dan en hoor my vrese en drome as ek bid, en help my met raad en rigtinggewing uit U woord. Gee my die vrede wat alle begrip oortref. Amen. Die Here seën jou.